Goeiedag, baie baie welkom by Stellenbosch Gemeente se aanlyn diens. Dit is goed om jou weer te sien hier. Dalk was jy lanklaas hier, dalk is jy vir die eerste keer hier. Dit is goed om saam met jou te wees en te weet dat ons saam op reis is en 'n koneksie met mekaar het. Alles het so oor 'n afstand en alles het so oor 'n rekenaar of 'n selfoonskerm. Ek dink dit is een van die geskenke van virtuele koneksie, is dat dit koneksie is. En dat het ons op een baie besondere manier ook kan vorm en beïnvloed. En mag het vir jou een sinvolle tyd wees saam met ons vandag. So paar uitnodigings vir wat in die volgende paar weke of een week of wat gebeur. Eerste daarvan is somme net die erfenisdag stap hier in Stellenbosch in die dorp. As ons erfenisdag oor meer wil maak as braaidag, die is hier een geleentheid om saam met die verenigde ring van die dorp met 'n diverse klomp mense te gaan stap vanaf die kweekskool, die teologiese fakulteit tot in Kraaimandi, die Kloeteswil, en daar is een rye geleentheid terug dorp toe na die tyd. Dit begin so 7:30 die oggend die 24ste en eindig 12:00. Daag jouself uit om so oor 'n grens, meer as een soort grens te gaan en iets te ervaar van die erfenis van ons land, van ons eie gemeenskap. Sal goed wees om 'n klomp van julle daar te sien. Volgende Sondag is daar weer 'n stilword geleentheid, ons noem dit Asem. Nuwe venue daarvoor is aan Sophie se kombuis langs die eerste rivier, waar jy in stilte kan reflekteer en begelei word om iets van God se teenwoordigheid in stilte te ervaar. En dan maak 'n nota dat ons die 6 Oktober die aand, 'n wonderlike aand het van musiek, omdat die gospelgroep 363 by ons kom musiek maak. Julle sal hulle musiek onthou hier van die 90s en die 2000s, wonderlike musiek. John Ellis, die hoofsanger, het ook sy eie musiek gemaak daarna, en dalk ken julle sy musiek. Sal 'n besondere aand wees van aanbidding. Kom kuier saam en kom sing saam. So weke wat later is daar 'n jeugfees, die 14 Oktober, is 'n maandag aand. Noem het Reimagine, so'n bietjie van 'n verlengstuk van die jeugfees vroeër van jaar in die Weskaap. Maar ons nooi alle tieners en alle studente om hiervan deel te wees en stuur later heel wat meer detail hieroor. Maar teken so lank net die datum aan. Ek vir jou nooi om sommer waar jy is nou daar te wees, net met 'n bietjie meer bewustheid. Nadat ek jou nou genooi het, druk dalk die pause knoppie en raak het so'n bietjie bewus van jou omgewing. Jy gaan moontlik bewus raak van jou fisiese omgewing, die dinge wat jy rondom jou sien. Jy gaan moontlik bewus raak van dit wat jy hoor rondom jou. Dalk ruik jy koffie of kos wat in die oond is. Dalk voel jy iets in jou eie lyf. Dalk ervaar jy emosie, en emosie is maar net 'n sensasie wat ons interpreteer het. Of is dit so 'n minuut of wat stil en raak net bewus van wat in en rondom jou gebeur. Kom ons vat so 'n oomblik. Ek wil jou vandag herinner daaraan dat dit jou liggaam, my liggaam, is ons interaksie met die wêreld waarin ons leef. Ons beleef die lewe deur ons lyf. Vandag se gesprek wil jou nooi om net weer die koneksie te maak met jou eie lyf en te ontdek wat dit beteken om vanuit die kern te leef van wie jy is. Mag ons onsself oopstel om dit te beleef. Kom ons bid saam daarvoor. Vader, dankie vir die vermoë om u te kan hoor, u te kan ervaar, die lewe te kan proe, die lewe te kan ruik. Dankie vir die lyf waarmee elkeen van ons hier sit. Mag ons verwonderd raak oor die wyse waarop u ons geskep het en waarop u ons nooi om
die teenwoordigheid en die liefde te beleef en te beliggaam. Mag ons bereid wees om nie te kyk na onsself en om die koneksie te ontdek tussen hierdie menslikheid en lyflikheid en die realiteit van die teenwoordigheid in en om ons. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Dit is saam met my 'n baie bekende en voor die hand liggende teks wanneer ons gesels oor liggaam en lyf. Die teologiese woord daarvoor was die inkarnasie van Jesus. En die mooie Engelse woord vir my embodiment, dit sê iets van ons vermoë om met ons liggaam te leef. Hierdie teks sê iets van Jesus wat God homself kom demonstreer het in die embodiment van Jesus. Kom ons lees dit saam, Johannes 1. Die woord het mens geword. Nadat die teks sê die woord was in die begin by God en die woord was self God, gaan dit verder en sê hierdie woord het mens geword. Mens geword en onder ons kom woon. Ons het sy heerlikheid gesien. Die heerlikheid wat hy as die enigste seun van die Vader het. Vol genade en waarheid. En miskien is dit noemenswaardig dat die Jode wat hierdie woorde lees, dit kan sê, ons het die heerlikheid gesien, terwyl die volk Israel vir lang eeue voor dit histories gehoor het van hierdie heerlikheid. Hierdie mense kon dit sien. Die Messies vertaling hiervan is regtig gepas en is my inspirerend en ek wil dit ook met jou deel. The word became flesh and blood and moved into the neighborhood. We saw the glory with our own eyes, the one of a kind glory like father, like son, generous inside and out, true from start to finish. The word became flesh and moved into the neighborhood. God word mens en hy kom, maak homself in die vorm van Jesus as mens herkenbaar. En nou hoef ons nie meer God se bedoeling met sy boodskap te interpreteer of onsself te verbeel wat hy bedoel nie, want ons kan sien hoe God se boodskap lyk wanneer iemand dit beliggaam en iemand dit leef. Ons kan maar net vir Jesus dophou. So stel jou voor, jy het in Jesus se tyd geleef en jy wil 'n dokumentêr maak oor sy lewe en daar het iets soos drones bestaan, 'n hommeltuig, in mooi Afrikaans. En jy vat 'n drone en jy volg Jesus oral waar hy gaan. En jy kan naby genoeg kom om te sien wat hy doen. Jy kan hom nie hoor nie. Hy is naby genoeg om sy aksies te sien waar hy gaan, te sien met wie hy praat, wat hy doen en wat hy nie doen nie. As jy die storie van Jesus vanuit daai perspektief moet volg, wat is dit waarvan jy bewus raak? Wat is dit wat Jesus doen? Waar gaan Jesus? Met wie gaan hy om? En wat is dit wat jy dan van Jesus aflei? Wat vertel hierdie embodied presence van Jesus vir jou, van wie hy is. As jy met iemand anders hierdie kyk, stop hierdie video en gesels gou oor hierdie vraag. Wat leer jy van Jesus ken? As jy net kyk wat hy doen en wat hy beliggaam. So baie dinge wat ons hieroor sou kon sê. Ons sou mekaar kon herinner dat op die oog af maak Jesus tyd van mense. Hy gaan staan stil, hy luister na mense, so het wys hy deernis, hy het empatie. Ons sien dat Jesus soms wonderwerke doen. Hy vat 'n mandjie vol vis en brood en hy vermeerder dit tot mandjies vol kos. So ons afleiding is dat hy het een van 'n goddelike gesag. Ons sien dat hy mense gesond maak, dieselfde afleiding. Ons sien dat hy in 'n situasie instap waar mense klippe in hulle hande het en iemand wil doodgooi met klippe en dan sê hy vir hulle iets en dan laat val hy mense die klippe en hulle loop weg. So die afleiding is dat
dat hy genade het vir die een wat beskuldig was. Ons sien dat groot groepe mense gereeld gaan sit en luister terwyl Jesus verlangtyd praat. En die afleiding moet wees dat hy met ander woorde geleerd was, dat hy 'n boodskap gehad het waarna mense graag wou luister. Gepraat van die mense, ons sien dat 'n paar dodgy mense gereeld tyd met Jesus spandeer. En ons afleiding is dat hy inklusief was, dat daar openheid by hom was vir randfigure en vir mense wat nie in die samelewing noodwendig geag was of gerespekteer was nie. Ons sien dat hy sy volgelinge se voete was. En ons lei daarmee af dat hy was diensbaar. Ons sien dat hy oor fisiese grense gaan, streke besoek wat Israeliete nie som besoek nie. En ons sien dat daar by hom met ander woorde 'n openheid was, 'n waagmoedigheid selfs. Ons sien dat hy met dieselfde groepie mense redelik baie tyd spandeer. En ons afleiding is dat hy koneksie waardevol geag het. En dan sien ons dat hy mense agterlaat en baie keer net op sy eie weg gaan. So hy het ook stilte en gebed beskou as iets wat vir hom wesentlik was. En so kan ons aangaan. Uiteindelik sien ons dat hy gevange geneem word en gekruisig word sonder dat hy enige weerstand bied. En ons afleiding is dat hy sy lewe vrywillig gee, dat hy homself as ware offer. Wat ons ontdek is hierdie onlosmaaklike koneksie tussen Jesus se innerlike lewe en wie hy sê hy is en sy uiterlike lewe, sy gedrag en sy aksie en sy manier van leef. Ons ontdek dat ons bedoel is om dit waaroor Pieter verlede week gepraat het, die innerlike self, die wie ons ten diepste is en wil wees en behoort te wees, dat dit bedoel is om tot uitdrukking te kom, dat dit bedoel is om beliggaam te word. En wanneer ons dit van Jesus ontdek, dan word die vier evangelies vir ons so bietjie soos 'n padkaart wat vir ons wys hoe lyk die lewe wat God bedoel, hoe lyk God se intensie met ons lewe, hoe lyk inkarnasie. En daarom, die res van die evangelies hamer nie die hele tyd op die feit dat Jesus beliggaam God se bedoeling en Jesus die inkarnasie van God nie. Alles wat ons daarna van Jesus lees, elke storie wat vertel word, help ons om hierdie landskap te ontdek en word 'n volgende stukkie skakering van hierdie prentjie van wie God bedoel ons moet wees. En miskien moet ons meer 'n groter klem ook sit. Nie net op Jesus se woorde nie, want ons wil graag Jesus se woorde vashou en interpreteer en waarheid daarin soek. Maar miskien moet ons 'n baie groter klem ook sit op Jesus se, verskoon hierdie Engelse woorde, maar dit is my twee sulke beautiful woorde. Mooi woorde. Embodied presence. Jesus se teenwoordigheid wat beliggaam, bly word. Miskien moet ons net soveel aandag gee aan hoe Jesus fisies teenwoordig was en wat hy fisies gedoen het. Nou, stel jou voor, iemand volg jou met 'n droom. Kan jy hoor wat jy sê nie, maar naby genoeg kom om vir 2 of 3 weke agter jou aan te kom, te loop en jou waar te neem. Wat jy doen, hoe jy dit doen, waar jy gaan, met wie jy interaksie het, met wie nie. Wat is dit wat iemand anders van jou lewe gaan aflei? Wat gaan jou lyf van jou, wil ek amper sê, verklap? Ek dink, om eerlik te wees, ons gaan gou agterkom dat ons almal waarskynlik sukkel om die intensie van ons hart, ons innerlike bedoeling met volwaardige integriteit uit te leef. Dit is amper soos Paulus sê in Romeine 7. Die goeie wat ek wil doen, doen ek nie, maar die slegte wat ek nie wil doen nie,
dit doen ek. So die dade van jou lyf gaan vir ons wys, nie ons en jy nie, dade van ons lyf gaan vir ander wys wat ten diepste in ons hart, in ons siege aan die gang is. Ons siel. Siel was in die Ou Testament is 'n versamelnaam vir ons hart, ons gedagtes, ons denke, ons wil, ons intentie. So jou lyf gaan iets van jou hart, van jou siel verklap. Iemand, en ek weet nie waar ek het gelees, en die sê so mooi, the body is the incarnation of the soul. Jou lyf gaan te kenne gee wat jy ten diepste in jou innerlike lewe waardig ag, belangrik ag, diep van oortuig is, prioritiseer. En dit is een van verskeie redes waarom ek en jy aan ons lyf behoort aandag te gee. Die eerste rede, denk ek, is dat jou liggaam vertel die story van wie jy is. En ek kan nie help om sommer te dink aan die story van Jakob nie. Sy naam beteken bedrieër. Jakob wat sy broer Esau bedrieg en sy eersgeboorte reg van hom vat. Pieter het laas week die story van Jakob vertel. Jakob wat vir Laban bedrieg, sy pa bedrieg en toe vir oom Laban bedrieg. Jakob wat toe later teruggaan en wil versoen raak met sy broer, maar een nag met 'n engel van God, God self, in die stoei raak en aanhou beklei en toe hierdie engel hom op sy heup stamp, toe gaan sy heup uit potjie en hy loop van daar af mank. So Jakob se lyf vertel letterlik hierdie story van 'n lewenslange worsteling in homself, met mense en ook met God. Jou lyf en sy letsels vertel die story van jou lewe. En ek wonder wat jou lyf van jou vertel. En jou lyf is ook jou emosies, jou lyf is ook jou gedagtes. Jou lyf gaan vir jou sê wat beide in die periferie, maar ook op die periferie, maar ook in die kern van jou lewe aan die gang is. En net so ook jou daaglikse sensoriese ervaring van die lewe beskik oor die vermoë om vir jou te sê wat in jou lewe gebeur en wat in jou lewe, ook in jou hart, aan die gang is. Het hier is aan die uitnodiging. Stel jou voor, jy kan meer in voeling wees met die sensoriese ervarings van jou lyf, met die gevoelens van jou lyf. En neem kennis dat ons gevoelens baie keer verwoord as emosies. En die emosie is 'n waardevolle ding, maar 'n emosie is typies 'n gevoel, 'n sensasie wat jy interpreteer het. Jy voel iets en dan sê jy ek is moeg. Jy voel iets en sê ek is kwaad. Stel jy voor jy kan in voeling kom met die sensoriese ervarings van jou lyf. Kan jy voorstel jy kom in voeling met die angs en die spanning en die stres waarmee jy leef? En jy kan elke keer op 'n gepaste manier reageer en aandag gee daaraan. Eerder as om dit net te vermy of te ontken of te onderdruk. Dit is 'n wesentlike vaardigheid in hierdie era van angs. Angs is 'n geweldige groot realiteit in die wêreld waarin ons nou leef. En as ons kan bewus raak van angstigheid en dit wat opbou tot angs, en daarop kan reageer, spaar ons onsself van ongelooflike klomp innerlike trauma. Stel jouself voor dat jy kan ook bewus raak van die positiewe emosies in jou lewe, ervarings, sensasies. Imagine jy kan naderkom aan die ervarings van dankbaarheid en waardering en vreugde, connectie en intimiteit. En van beauty. Kan jy dink, en jy kan op 'n gepaste manier daarop reageer, kan jy dink watter ongelooflike bevestigende
effect dit kan hê op jou innerlike lewe. Ons moet aandag gee aan ons lyf, want jou lyf gaan vir jou sê wat jou hart nie bereid is om te erken nie. En wat jou kop nie noodwendig al verstaan nie. Wil dit wees, jou lyf gaan vir jou sê wat jou hart nie bereid is om te erken nie, nie eerlik genoeg oor is nie, en wat jou kop tot op hierdie punt dalk nog nie kan raak sien, verstaan nie. John O'Donoghue sê dit mooi, hy sê, your mind can deceive you and put all kinds of barriers between you and your nature. But your body does not lie. Your body tells you, if you attend to it, how your life is, and if you are living from your soul or from the labyrinths of your negativity. Hierdie bereidwilligheid om nader te leef aan hierdie raakvlak met die lewe, hierdie lewe wat die interaksie is tussen my innerlike mens en my eksterne wêreld, hierdie bereidwilligheid om dit te doen, dink ek, is 'n insig tot wysheid. Veral wanneer ons bereid is om nader te kom aan die seer en die pyn en die ongemak. Die dinge wat ons so dikwels vermy. Want dan is ons op die landskap van gebrokenheid en dan is ons op die landskap van opstanding en transformasie. So dis die eerste rede waarom ons sal aandag gee in ons lyf. So lyf vertel vir die storie van wat in jou lewe gebeur. Tweede rede kortliks is jou lyf. En dan gaan die woord siel gebruik, want siel is maar net hierdie versamelnaam waarvan jou lyf deel is. Jou siel soek na integriteit. Ons kan ook sê na integrasie. So die roeping is om vanuit ons innerlike geloofsoortuigings kongruent te leef in ons lyf daarmee. Die roeping is dat jou gedrag en optrede en dade 'n refleksie moet wees van wat jy ten diepste glo. Dat dit moet sigbaar raak in 'n postuur en in gedrag. En is hierdie tipe van integrasie wat geloof integriteit gee, wat dit reëel maak, wat ons geloofsoortuigings bevestig. Wat spiritualiteit betekenisvol maak. Jesus se mooi woorde was, 'n boom word aan sy vrugte geken. En dan sê hy, 'n goeie mens bring uit die goeie dinge van sy hart, die goeie dinge te voorskyn. 'N geloof wat hierdie liggaam, geloof wat hierdie lyflikheid, hierdie menslikheid ontbreek, word 'n geloof wat net op 'n rasionele vlak bedryf word. Met ander woorde, 'n disembodied geloof. En dit fragmenteer ons. En dis geloof wat nie in diens is van die heelheid waarna jou siel soek nie. Want dit verloor 'n stuk betekenis. So dit tweede rede waarom ons moet aandag gee, want jou siel soek na hierdie integriteit. Derde rede, die gewoontes van jou lyf vorm jou na binne. Ek dink dit is vir ons moeilik om te verstaan dat hierdie innerlike wêreld, soos ons vroeër gesê het, ons gedrag beïnvloed en bepaal nie. Dit is soos die operating system van 'n rekenaar of 'n digitale elektroniese toestel. Maar die omgekeerde kan ook waar wees. Die gewoontes waarmee jy leef vorm jou na binne. En daarom die uitnodiging om met geloofsgewoontes te leef wat ons lyf kondisioneer op so wyse dat ons dan na binne getransformeer word en word die mense word wat ons lyf op daai oomblik beliggaam. So 'n paar voorbeelde, as jy leef met gewoontes van koneksie met mense, dan gaan jy waarskynlik die kapasiteit van deernis ontwikkel. Wanneer jy leef met 'n commitment tot community, dan gaan jy die tipe mens word wat wegkyk van jouself en nie jou
eie belang eerste soek nie. As jy leef met die gewoonte van gebed, gaan jy ontdek hoe dit voel na binne om afhanklik te wees en eerlik te raak oor jouself. So ook die geloofsgewoonte van journaling, as jy gaan skryf, jou lyf gaan toelaat om net te skryf, gaan jy 'n mens word wat met groter bewustheid leef van wat in jou hart en in jou gedagtes aan die gang is. As jy 'n gewoonte maak van om stil te word, gaan jy jou siel verruim en gaan daar 'n groter kapasiteit wees vir refleksie. As jy iemand is wat gewoonte daarvan maak om oor die grense te gaan van jou eie mens wees, jou eie lewe, dan word jy iemand wat toleransie bou vir andersheid en verskeidenheid en vir diversiteit. Jy verruim jou hart. As jy een is wat fisiese oefening doen, is so basies so dit, bou jy die vermoë vir emosionele en psigiese uithou vermoë en krag. Die gewoontes van ons lyf vorm ons na binne. En daarom die omgekeerde vraag, watter geloofsgewoontes korreleer met wie jy ten diepste begeer om te wees? En wie jy glo God nooi om te wees? En watter gewoontes kan jy inoefen om jou dan na binne te vorm? Soos hulle sê, you are what you repeatedly do. En dan die laaste gedagte waarom ons in voeling wil leef met ons lyf. En dit is, soms kom die vrede waarna jy ten diepste soek, deur jou lyf. My en jou ervarings van die lewe gaan sit in ons lyf, beide die goeie en die slegte goed. Die goeie ervarings word vasgevang in ons lyf as 'n diep bevestiging van ons identiteit, ons waarde, en 'n versekering van liefde en 'n tevredenheid. En dit lei tot 'n contentment, 'n tevredenheid in ons in emosionele stabiliteit. Die negatiewe dinge wat in ons lewens gebeur, die verlies en die shame en die trauma en verwerping, doen die teenoorgestelde. Gaan sit in ons liggaam as emosionele pyn, as stres, as angs. Wanneer dit nie verwerk word nie, verdwyn dit nie. Dit word in ons liggaam geberg as fisiese pyn, psigiese pyn. Dit gaan sit in ons lyf as onverwerkte emosie. En dit het op sy beurt dan ook 'n negatiewe effek op ons innerlike wêreld. En daarom spreek dit vanself dat die innerlike genesing wat ons soms soek, kom deur fisiese herstel en fisiese genesing. Wat ons bring by die merkwaardige fokus wat Jesus geplaas het op mense se fisiese genesing. Jesus het so verre gegaan het mense gesond gemaak. Van siekte, van dood, van besetenheid van geeste. Hoekom? Hoekom het hy hulle nie het geestelik verlos nie? Hoekom het hy nie het hulle herstel in 'n verhouding met hom nie? Want hy weet dat fisiese genesing van mense 'n weg is, 'n poort is na innerlike vrede. Fisiese verlossing is herskep ons innerlike realiteit. En sommige een of twee stories, dink aan hierdie melaatse man wat deur Jesus aangeraak is en genees is. Jesus het baie mense gesond gemaak deur net 'n woord te spreek. Maar hy raak die melaatse aan. Hoekom? Want sy genesing het daaraan gelê dat hy aangeraak word. Niemand mag aan hom gevat het nie. Jesus se fisiese aanraking genees hom. Dink aan hierdie vrou wat aan bloedvloeiing gely het, Lukas 8, en ek gaan vir jou 'n stukkie daarvan lees. Jesus is op pad om
om na Iris se huis toe te gaan, want ja, Iris se 12-jarige dogtertjie is siek en hulle nooi hom soontoe. En dan lees ons op pad daarheen. Het die mense om Jesus saamgedrom. Onder hulle was 'n vrou wat al 12 jaar lank aan bloedvloeiing gely het. Sy het alles wat sy gehad het aan dokters uitgegee, maar niemand kon haar gesond maak nie. Sy het nader gekom en van agteraf aan die soem van sy klere geraak. En haar bloedvloeiing het onmiddellik opgehou. Jesus vra toe, wie het my aangeraak? Toe almal ontken dat hulle sê, Petrus, Here, die mense drink tog rondom u saam en druk teen u. Maar Jesus sê, iemand het my aangeraak, want ek het agtergekom dat daar krag van my uitgegaan het. Toe die vrou sien, hy weet dit is sy, het sy van angs gebewe en voor hom neergeval. Daar voor al die mense vertel sy hom toe waarom sy hom aangeraak het en hoe sy onmiddellik gesond geword het. Toe sê hy, dogter, jou geloof het jou gered. Gaan in vrede. Dit is 'n merkwaardige storie en ons kan eintlik vandag waarskynlik net by hierdie storie stilgestaan het. Dit is 'n merkwaardige storie van 'n vrou wat vanweë haar siekte aan niemand mag vat nie. Maar sy het die vrymoedigheid om Jesus aan te raak. Ons wonder partykeer, waar moet ek gaan met hierdie fisiese gebrokenheid van my? Met my letsels, met my pyn. En is hierdie uitnodiging om God te kom aanraak. Natuurlik kan ons dit nie fisies doen nie. Maar om vanuit hierdie selfde geloofsvertuiging as hierdie vrou te vertrou dat 'n ontmoeting met God die krag is wat my nou fisies en dan na binne kan genees. En as dit so mooi hierdie vrou se embodied response tot hierdie genesing. Sy raak eers angstig en dan val sy op haar knieë en sy bely haar geloof in hom. As hierdie korrelasie tussen hierdie stories, 12-jarige dogtertjie wat sterf, hoor ons net na hierdie verhaal het toe gesterf, en 'n vrou wat 12 jaar lank aan bloedvloeiing gely het. Hierdie 12-jarige kind word uit die dood opgewek en hierdie 12-vrou wat 12 jaar lank siek was, word genees. Wat net sê dat Jesus se genesing van hierdie vrou is soos hierdie dogtertjie absoluut lewegewend. Dat hy haar fisies herstel, beteken die herstel van koneksie met ander, beteken die herintegrasie in haar eie gemeenskap. En dit is lewegewend. Om aandag te gee aan ons fisiese herstel kan lewegewend wees. Toe ek het terug vertel van die konteks van tekste en dat ons dit moet lees om 'n teks te verstaan. Die twee stories wat hierheen voorafgaan is dat Jesus die storm stil maak op die see. En dan die storie net voor hierheen is die man wat die besetene wat bevry word van die geeste. En dan hierdie storie van die vrou wat gesond gemaak word en die dogtertjie wat uit die dood opgewek word. Soms is die storm wat stil raak, 'n innerlike storm. En soms gebeur hierdie genesing deur ons lyf. En nie net deur ons gedagtes en ons emosie nie. Ek en jy werk mee aan heelheid en genesing in ons lewe wanneer ons, dink ek, twee goed doen veral. Een, leef met bewustheid. Leef met 'n bewustheid van jou liggaam as die reseptor van die lewe. Jou liggaam as 'n reseptor van God se liefde. Van God se teenwoordigheid. Van mense se liefde. Mense wat 'n verlengstuk word van God. Bewustheid beteken, jy ontwikkel die vermoë om daagliks God se teenwoordigheid te herken, te voel, te sien, te hoor. Dalk selfs te ruik en te proe. En wanneer jou lyf reseptor kan wees van God se teenwoordigheid. En ons groter bewustheid van God kan hê in ons lewe dan lei dit tot innerlike genesing. En 'n tweede manier hoe ons saamwerk is deur eerlikheid. Om eerlik te raak oor wat ons liggaam vir ons sê, ons het daaroor gesels. Om bereid te wees om aandag te gee aan hierdie raakvlak van die lewe en te luister na wat ons lyf vir ons sê oor waar ons is. Beide op die periferie, maar ook wat dit sê van die kern.
Een man met die naam Robert Augustus Masters beskryf het vreselijk mooi en ek wil het lees vir jou. Hy sê, there is a wisdom in the body, a wisdom in feeling, that when accessed and allowed to operate in conjunction with our cognitive abilities, capacities, leads to a deeper, wiser, more integrated life. Getting back to the body means doing whatever is needed to cut through our disembodied experience, which in part means a journey into and through the very pain that first drove us to dissociate from our body, in permitting a fuller, saner embodiment of our essential nature, we make possible a deeper life for ourselves, a life in which we cannot help but breathe integrity into our stride and develop a deep intimacy with all that we are. Ek gaan jy nooi om die aanhaling paar keer te lees en terug te gaan om toe en die waarheid in hy woorde te vind en die uitnodiging te herken om net nader te kom aan jou lyf, om meer geestelik te word, is dikwels om meer mens te word, letterlik fisies aard meer mens te word. En om in voeling te kom met jou menslikheid is om te ontdek dat het jou nooi na 'n dieper dimensie van wees, 'n innerlike oortuiging en 'n koneksie met wie God is. Hoe? Sommige so paar suggesties ook in die gees van wat ons in hierdie reeks wil regkry is om prakties te raak oor om nader te vanuit die kern te leef van ons menswees. Sommige so paar voorstelle. Die eerste een mag dalk vir jou vreemd klink, maar gaan beliggaam aanbidding in jou binnenkamer. Wat ek daarmee bedoel is, baie van ons het sukkel met die vrymoedigheid om tydens aanbidding, of het nou is gebed of stilte of sang, regtig ons liggaam in diens te sit van hierdie aanbidding. As jy die vrymoedigheid het, is ek so dankbaar vir jou, en as jy het in die eredienst doen, nog soveel meer. Maar gaan doen dit bykie in jou binnenkamer. Sit muziek aan wat jou roer en laat jou liggaam net toe om te reageer op hierdie woorde en op hierdie muziek. Dans. En kom met een voeling met hoe jou siel tot uitdrukking kom in die teenwoordigheid van God. Tweede voorstel, gee aandag aan jou postuur tydens gebed. Wees intentioneel met die postuur van jou lyf wanneer jy bid. Gebruik verskillende posture, kniel soms. Maak jou hande oop. Demonstreer jou intentie met jou lyf. Gebruik jou lyf in gebed. Derde gedagte, finding your feet, beteken maar net in die besig raak van elke dag en die oorweldigende konteks van ons lewe. Probeer net so 5-6 keer 'n dag stilstaan en voel net jou voete op die grond en haal diep asem en voel hierdie asem jou anker op die grond en asem weer uit en herinner jouself net, ek is hier en ek is in God se teenwoordigheid, amper soos Moses by die brandende bos, en leef dan net verder vanuit daai bewustheid, vanuit daai invoeling wees met waar jy is. Een ander voorstel wat ek raak lees, ek het homself nog nie probeer nie, maar hy klink vir my nogal sinvol, is wanneer jy stap, wanneer jy buite is, probeer bewus raak van die omgeving met jou 5 sintuie. En dan sommer die getal 5 na 1 gebruik, raak bewus van 5 dinge wat jy kan sien, raak bewus van 4 dinge wat jy kan aanraak, raak bewus van 3 dinge wat jy kan hoor, van 2 dinge wat jy kan ruik om jou, van 1 ding wat jy kan proe. En leer net hoe om jou sintuie in te span om meer bewus te wees. En dan een laaste een, raak net bewus van jou postuur en neem jouself dalk so 'n bietjie waar, na afloop van 'n gesprek, na afloop van 'n vergadering, van 'n bijeenkomst, van 'n ete, van 'n kuier met vriende of familie. Reflekteer dit so 'n bietjie op wat jou postuur sê van jou intentie of jou hart of waar jy is.
Met ander woorde, as die familie jou nie kon hoor nie, maar net heel aand vir jou gekyk het in terme van wat jy, hoe jy lyk en hoe jy optree. Wat is jou postuur van waar jy is? En wat kan dalk verander in jou postuur dat het beter belyn met jou intentie en met jou hart? Dit is sommer so 'n paar uitnodigings vir jou om 'n paar dinge wat jy kan gaan probeer om te doen. Mag jy regtig 'n openheid van hart en van gedagtes en van gees hê om, ek weet, 'n moeilike tema baie keer, eerlik te raak oor jou lyf en jou liggaam. Ons liggaam is vir baie van ons 'n bron van konflik, van onsekerheid, van insecurity is die woord wat by my opkom. Mag jy ontdek dat jou liggaam ook geskenk is van God. Geskenk wat jou wil bewus maak van sy teenwoordigheid. Mag jy die genade van ons Here Jesus en God se liefde en sy Gees se teenwoordigheid voel. Het geloof is 'n ervaring. En mag dit jou hart en jou gees verruim. Amen. Mag jy 'n baie mooi week hê. Ons gesels volgende week oor die kern van verhoudings. Hoop jy 'n kuier weer sal. Dankie dag.